Dis nuustyd op SABC 2. Goeienaand en baie welkom by ons Bulletin. Ons bring jou graag op hoogte van die dag se gebeure. Goeienaand. Die derde en laaste aflewering van die staatskapingsverslag sê daar was wydverspreide korrupsie in die toekenning van kontrakte en tenders aan Bosasa en sy geaffilieerde entiteite. Dit het gestalte gevind in regeringsamptenare wat vir jare omgekoop is om die konstante vloei van die kontrakte en tenders te verseker. Bosasa het staatskontrakte ter waarde van sowat 2,4 miljard rand ontvang en 'n geskatte 75 miljoen rand in omkoopgeld bestee. Aanbevelings word ook in die verslag gedoen dat onder andere Nomvula Mokonyane en die minister van Minerale Bronne en Energie Ghebreyesus strafregtelik vervolg word. Tydens sy getuienis voor die staatskapingskommissie het Angelo Agrizzi verskeie senior ANC-lede betrek. Die verslag praat van wydverspreide korrupsie, met bevindings dat die voormalige minister Nomvula Mokonyane in haar verskillende hoedanighede haar eed wat met artikel 96 van die grondwet te doen het, verbreek het en vir korrupsie ondersoek moet word. Agrizzi het ook onthul dat Bosasa betaal het vir veiligheidsopgraderingswerk aan die huis van die destydse sekretaris-generaal van die ANC en huidige minister Ghebreyesus. Die verslag sê daar bestaan die redelike vermoede dat Mantashe die gratis installeerde ontvang het, wetende dat Bosasa hom gebruik het vir toegang tot talle amptdraers, maar die kommissie kon nie klinkklare bewyse vind nie. Bosasa, wat die staat dikwels ten duurste laat betaal het vir dienste, het van die geld gebruik om regeringsamptenare om te koop. Kenners glo 'n versterkte nasionale vervolgingsgesag kan tot suksesvolle vervolging lei en sê die organisasie se morele bydrae tot die samelewing moet bevraagteken word. Intussen is daar ongelukkigheid oor die sogenaamde CR17 verkiesingsveldtog, 'n kwessie wat nie deur die kommissie ondersoek is nie, maar wel deur die kantoor van die openbare beskermer. 'n Digitale forensiese kenner het by die menseregte sittings oor die onluste in Julie 2021 gesê, daar was 'n gekoördineerde sosiale media poging om geweld aan te hits. Volgens Jean Leroux het hulle verskeie hitsmerke gemonitor, waaronder Wenzeni Uzuma, wat beteken wat het Zuma gedoen. Die hitsmerke het die ronde begin doen nadat die konstitusionele hof Zuma aan minagting van die hof skuldig bevind het. Leroux sê die Twitterblad van Dudu Zuma, die oud-president se dogter, is onder die wat waninligting versprei het. Die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste, Ronald Lamola, is môre in die getuiebank. Rodepan-inwoners in Kimberley leef in vrees as gevolg van 'n toename in skietvoorvalle. Die gemeenskap skryf dit toe aan bendegeweld wat toeneem en die gebied wil oorweldig met dwelmverkope. Hulle beskuldig die polisie daarvan dat hulle min doen om aan hulle groeiende krisis aandag te gee. 'n Aantal skietvoorvalle het die afgelope paar maande by hierdie woonstelle plaasgevind. Die 49-jarige Samuel Ghebreyesus se huis is verlede jaar verkeerdelik geteiken. Die pa van 5 was saam met sy familie in die huis toe 27 skote afgevuur was. Nou daar by die voordeur is 9 skote deurgeskiet, randomly. Boor my kinders, boor die speakers en die TV en skoot het rondgehardloop in die woonstel en jy gaan nog eens sien die woonstel klomp gate daar binnekant. My buurvrou Allen het die polisie geskakel. Rodepan polisiestasie, maar niemand het opgedag nie. Die eerste persoon wat opgedag op die toneel was Colonel Johnson, die bevelvoerder. En ek het gevra of die polisie nog hier gewees nie, niemand nie. In die jongste voorval is 1 persoon doodgesteek. Nog 'n persoon is geskiet en veg om sy lewe in die hospitaal. Gemeenskapslede sê die polisie moet die gebied gereeld patrolleer om die aanvalle te verhoed. The guy who was stabbed, he passed on. And while we are waiting for the forensics to come, the other guy in the other court was shot. But we don't know who's the guys. Daarom doen ek 'n beroep vanmôre op ons polisiebeamptes. Staan ons tog by. Ons het klein kinders hier rondom ons flitse. Daar kom, ons ken nie wie goed as hulle ken hulle self. Kom hulle van daar af, kom skiet hulle. Kyk wat Sondag gebeur het. My man was eens by die huisie, ons kan nie eens uitgaan nie. Ons moet lê op die vloere. Maar weer die polisie van Rodepan, hulle se optrede is bitter swak. Ek meen as daar skietgevalle is, waarom kom jy nie onmiddellik hier? Maar nou kom jy onmiddellik dat jy ook nog bangerig om dood te gaan. Dis aan jou werk.
Die polisie ontken dat hulle nie aandag skenk aan die gebied en sê ondersoeke na al die voorvalle gaan steeds voort. Intussen dreig gemeenskapslede om die gereg in hulle eie hande te neem, sou hulle pleidooie op dowe ore val. Reginald Witboy, SABC Nuus, Kimberley. Die Afrikaanse aartsbiskop van Kaapstad, Makgoba, het die regering gevra om die Russiese inval in Oekraïne omwonde te veroordeel as 'n flagrante skending van artikel 2.4 van die VN-handves. Die artikel verwys na alle lede wat in hul internasionale betrekkinge hulle sal weerhou van die dreigement of gebruik van mag teen die territoriale integriteit of politieke onafhanklikheid van enige staat. Aartsbiskop Makgoba het tydens 'n as Woensdagdiens in die St. George Kathedraal in Kaapstad gepraat. Die aartsbiskop het sy stem gevoeg by die wêreldwye veroordeling van die aanval. Dit nadat die adjunkminister van internasionale betrekkinge, Candice Mashego-Dlamini, in die parlement gesê het Suid-Afrika kan nie kant kies in die konflik nie. Hy sê geen Suid-Afrikaner benodig herinnering om teen aggressie of oorlog op te staan nie. Selfs al wantrou burgers die strategiese oorwegings van westerse lande veral NAVO. Hy het plaaslike leiers versoek om met een mond te praat. It maims, it displaces people. And it is therefore very important for our government not to play with words, but just to say war is war and war is bad, and to call for Russia to withdraw, as Minister Naledi Pandor had earlier on indicated. Yes, I'm not saying Indaba dialogue with an Ubuntu ethic are not important, but it is absolutely, as you can hear, important for our government to be very clear. Makgoba het ook die beweerde diskriminasie teen Afrika-studente wat 'n veilige hawe in Pole soek, verwerp. That incident, I didn't see it, I was still in the US, but it cannot be condoned. It must just be condemned also, and we should allow people free access or free escape. Die aartsbiskop het gemeentelede ook gevra om te bid oor die kwessies wat die land in die gesig staar. So wat 21 mense is dood en meer as 100 beseer in Oekraïne se tweede grootste stad Kharkiv, nadat dit onder swaar Russiese lug- en grondaanvalle deurgeloop het. Talle beseerdes kon nie onmiddellik ontruim word nie weens volgehoue Russiese aanvalle op die gebied. Inwoners en nooddienspersoneel het saamgewerk om slagoffers uit die beskadigde geboue te verwyder. Verskeie kinders is onder die beseerdes, met president Volodymyr Zelensky wat dit terreuraanvalle noem. Talle inwoners sê hulle is bang en verstaan nie Rusland se aanvalle op burgerlikes nie. Groot gedeelte van die gebou wat die streeksdepartement van polisie huisves is ook in die aanval verwoes. Volgens die owerhede het Russiese missiele die sentrale dele van Kharkiv, wat residensiële woongebiede insluit, getref. Die krisis in Oekraïne het die Amerikaanse president Joe Biden se eerste staatsrede oorheers. In 'n ongewone verskynsel van eenheid in Washington het beide demokrate en republikeine die ambassadeur van Oekraïne, Oksana Makgoba, staande toegejuig. Thank you. Rusland is ook die Amerikaanse lugruim verbied. He thought he could roll into Ukraine and the world would roll over. Instead, he met with a wall of strength he never anticipated or imagined. He met the Ukrainian people. Intussen het Rusland se staatsbeheerde Russiese Sberbank van meeste Europese markte onttrek. Sberbank plaas die blame op die groot kontant uitvloei, asook dreigemente teen sy personeel en eiendom. Die stap kom midde streng westerse sanksies teen Russiese banke. Die direkteur-generaal van die Wêreldgesondheidsorganisasie, Dr. Tedros Ghebreyesus, het intussen 'n beroep op die strydende faksies in Oekraïne gedoen om humanitêre hulp en noodvoorraad in die land toe te laat. Our first shipment is arriving tomorrow. Of course, we have indicated today in my statement, I have indicated that we will need a corridor to support the needy.
Since we're now sending the supplies from Dubai and other hubs that we have, we will engage authorities in order to get access. We had a meeting yesterday of UN agencies, and one of the challenges we have identified is access problems, and this has to be addressed, and the right authorities should be contacted in order to give access. Although tomorrow's flight will be the first one, but we will have more, and there will be a need for access to those who need our support. We have a very deep, and the DG has a very deep and strong relationship with ministries of health all over the world, not least of which with the Ministry of Health in Ukraine. Our primary purpose now is to sustain and preserve the health system in Ukraine, that it may serve the people of Ukraine, and we will do everything in our power to make that happen. But as you said, we cannot do that if we cannot get there and surge and support our staff, if we cannot bring supplies in, if we cannot bring oxygen in, if we cannot distribute the supplies we already have in the country, then we are blocked. Die militêre opmars in Oekraïne is 'n kopseer vir Suid-Afrikaanse maatskappye wat hulle goedere aan Rusland verkoop. 'n Wes-Kaap gebaseerde vrugte-uitvoermaatskappy, Pomona Fruit, voel bedreig weens die negatiewe impak wat die oorlog op sy onderneming kan hê. Sedert die oorlog begin het, is Moskou met ekonomiese sanksies gelooi wat onvermydelike probleme gaan veroorsaak vir diegene wat met Rusland sake doen. Pomona Fruit verskaf produkte aan die Russiese kleinhandelsektor en is afhanklik van skeepsmaatskappye om sy produkte na daardie land te vervoer. Tans word slegs voedsel, mediese toerusting en humanitêre goedere in Rusland toegelaat. Die situasie in Rusland op die oomblik is natuurlik vir ons verskriklik moeilik. Ons havens is 'n groot probleem, die verskepingslyne is 'n groot probleem. Ons weet nie noodwendig of ons die vrugte kan uitkry uit Rotterdam uit nie. Ons hoop om natuurlik voort te gaan met die vrugte wat wel gelaai is en daar te kan uitkry namens ons produsente en ons verskaffers. En dan natuurlik probeer ons bes om die geld te kry uit Rusland uit. En die groot probleem wat ons eintlik ervaar is die sanksies van teen Rusland. Hulle blokkeer baie houers in Rotterdam en Antwerp op die oomblik. Dan probeer ons die vrugte in die Russiese mark kry, op die raak kry vir die verbruiker. Natuurlik, ons kan ons nou nie verwag die Russe ewe skielik net aardappels moet eet nie. Dan is die volgende faktor natuurlik die roebel. Wat se sanksies is teen die roebel, wat die roebel die banke gaan ons geld uitkry. Ons versekering is 'n groot faktor. Wie vat die verantwoordelikheid vir die vrugte wat nou daar sit? Is dit die boer, is dit die verskepingslyn, is dit die versekeringsmaatskappy, is dit die uitvoerder? Die Van Loveren wynmakery, wat ook in die Wes-Kaap gebaseer is, het ook wyn op vragskepe wat na Rusland onderweg is. Ons het wyn op die water, ons het produk wat gearriveer het in Rusland, ons het ook 'n bestelling of 2 in die pipeline. So al hierdie goed sal 'n mens natuurlik moet bepaal hoe jy dit gaan hanteer. Ek dink die grootste risiko is kontantvloei, hoe gaan jy betaal word, gaan fondse oor die internasionale geldstelsels sou kon vloei. Aan die ander kant gaan skepe in die toekoms na Rusland seil, is die volgende vraag. Wyn dink ek nie is 'n noodsaaklike produk soos medisyne of voedsel nie. En ek dink dis al hierdie goed wat 'n mens maar dag tot dag probeer begrip van kry, opsom en daarvolgens handel. Ander het reeds besluit om 'n voorspelde verliese te verminder en na nuwe markte te soek. We pulled the plug and decided we're not going to ship any more of our orders to Russia. The main reason for that is first of all the shipping line. The second reason being the exposure to financial risk. Nog 'n impak van die oorlog wat Suid-Afrika sal raak, is 'n stygende Brent-olieprys wat vandag $110 per vat gehaal het. Dit beteken brandstofpryse sal waarskynlik al opwaartse traject handhaaf na middernag se styging van R1.46 per liter petrol in binnelandse provinsies. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verder veld verloor teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gestyg. Die prys van Brent-olie het tot sy hoogste vlak sedert Julie 2014 gestyg.
En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse in Mei gestyg. Witmielies is R130 per ton duurder, koring R190, sonneblom R330 en soja het met R84 per ton gestyg. Netbal Suid-Afrika het 'n rekorduitsaai ooreenkoms vir die 2023 Netbal Wêreldbeker toernooi gefinaliseer. Die SABC, Supersport en Telkom is die amptelike uitsaaiers vir die toernooi wat einde Julie volgende jaar begin. Die 2023 Netbal Wêreldbeker toernooi sal vir die eerste keer in sy 63-jarige bestaan aan die kus van Afrika plaasvind. Die slagspreuk "It's time for Africa to shine" is 'n sentiment wat nie net deur mede-gas-uitsaaiers gedeel word nie, maar ook deur die wêreldwye netbalgemeenskap. The announcement today really underpins World Netball's vision to be open to all. And this really embodies what we're saying in terms of the growth of our sport to make sure that it's seen by the eyeballs around the world. So the opportunity to have it broadcast to all of the nation has been a fundamental part of the strategy. Die SABC het die regte vir die toernooi verseker en dit sal op SABC Sport en Radio 2000 uitgesaai word. SABC, which is a national broadcaster, is saying we want to partner with you and take this to the people. Remember, #taking netball back to the people. So SABC will be taking netball to the people and the World Cup to the people. Vroue gaan die kommentaar behartig. As the national broadcaster, it just makes sense that we are bringing such an important national sport, such an important national event, to make it available to all South Africans. That really is so much about what we are. Die toernooi wat by die Kaapstad se internasionale konferensiesentrum gespeel word, sal van 28 Julie tot 6 Augustus 2023 plaasvind. Wêreldatletiek het ook nou sy stem gevoeg by die van sportliggame wat stappe doen teen sportlui van Rusland en Belarusland. Wêreldatletiek het Russiese en Belarusiese atlete en beamptes vir die onmiddellike toekoms uit die sportsoort geskop. Die internasionale Olimpiese komitee het vroeër reeds aanbeveel dat sportlui van Rusland en Belarusland verbied moet word om internasionaal mee te ding. Die beheerliggaam van Formule 1, die FIA, het ook aangedui dat bestuurders van die twee lande onder 'n neutrale FIA-vlag mag deelneem. Geen nasionale simbole of kleure van Rusland of Belarusland mag egter op renmotors verskyn nie. Tennis, muurbal, fietsry en swem het ook aangedui dat sportlui nie onder die vaandel van die twee lande mag deelneem nie. Sokkerbeheerliggame FIFA en UEFA het Russiese nasionale spanne en klubs reeds uit alle kompetisies geskop. Intussen het 'n emosionele Chelsea sokkerafrigter Thomas Tuchel gesê die klub bly kalm ondanks die storm wat om hom woed. Die klub word besit deur die Russiese miljardêr Roman Abramovich. 'n Gefrustreerde Tuchel het tydens 'n nuuskonferensie gesmeek dat vrae oor die klub en sy verbintenis met Rusland gestop word. No, listen, you have to stop. I'm not a politician. You have to stop, honestly. I can only repeat it, and I even feel bad to repeat it because I never experienced war. So even to talk about it, I feel bad because I'm very privileged. I sit here in peace. And I do the best I can, but you have to stop asking me these questions. I have no answers for you. Abramovich het Saterdag kort na die begin van die Russiese inval aangekondig dat hy beheer van die klub aan Chelsea se Welsynsstigting oordra. In Maart gaan 2 DP wêreldtoer byeenkomste en 3 uitdagtoer byeenkomste in Suid-Afrika plaasvind. Die gesamentlike prysgeld beloop sowat 58 miljoen rand. Die toernooi vind onder die vaandel van die Sonskyn Tour plaas. Die Sonskyn Tour en gesogte uitdagtoer het gesamentlik die SDC Ope in Limpopo van stapel gestuur, wat later van dese maand plaasvind. Toernooie soos die is nodig om van die pandemie te herstel. Dit bied ook geleenthede aan jong mense wat beroepsgolfspelers wil word. Volgende op die uitdagtoer is die Mangaung Ope, wat gevolg word deur die DP Wêreldtoer by Pekenwood en Stein City.
Ons groet met 'n vertoning van blou en geel hommeltuie wat die lug in Busan, Suid-Korea, uit samehorigheid met Oekraïne verlig het. Ongeveer 1000 hommeltuie het vertikaal opgestyg voordat hulle die Oekraïense en Suid-Koreaanse nasionale vlaag gevorm het. Die vertoning herdenk ook Suid-Korea se 103de jaar van onafhanklikheid. Ons sluit gerus weer môre aan by ons aan. Lekker aand verder, totsiens. Goeienaand, baie welkom. Vandag is amptelik die tweede dag van herfs. Kom ons kyk na die weervoorspelling. Vanaand verwag ons ligte reën in die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Dit sal bewolk wees oor die res van Suid-Afrika, mooi weer oor die Noord-Kaap en 'n 30% kans vir reën oor Kaapstad. Ook miskolle wat ons kan verwag allangs die kuslyn, winderige toestande waarvoor ons ook op die uitkyk kan wees. Môre sal die reën steeds voortduur, veral in die oostelike helfte van Suid-Afrika. Daar bestaan 'n weerwaak vir ewige donderstorms oor die Noord-Kaap, die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap, Vrystaat sowel as KwaZulu-Natal, en hierdie gedeeltes kan onder oorstromings ook gebuk gaan. Dan ook gedeeltelik bewolk in die Noord-Kaap, miskolle allangs die Weskus. Ons kyk nou na die temperature. In Pretoria die maksimum môre, daar in Gauteng 30 grade Celsius, baie nat vir die provinsie. Kaltenwil 28, Vereniging dieselfde, en die minimum daar is 15 grade Celsius. Nou in Limpopo, die noorde van Suid-Afrika, Messina 34, Lebalale, dit is gedeeltelik bewolk daar, maar baie warm 33, Tabazimbi 31, en dan in Palaborwa 34 is die maksimum in die dorp. In Mpumalanga, waar dit ook baie nat sal wees, veral in die westelike gedeeltes van die provinsie, Leidenburg 27, Emlahleni dieselfde, en dan Standerton 14 op tot 28. Nou kyk ons na KwaZulu-Natal, allangs die kuslyn baie nat, Durban 30, Kokstad 13 op tot 28, Ladysmith waar die son wel kan deurskemer, alhoewel die reën kan uitsak, 34 is die maksimum daar. Nou is ons in die Oos-Kaap, onthou die weerwaak wat bestaan vir oorstromings, veral in die oostelike gedeeltes, Somerset Oos 30, Willowmore 28 en Graafrenet gedeeltelik bewolk, maar daar word ook reën voorspel, Graafrenet 32 is die maksimum daar. Nou kyk ons na die Wes-Kaap, in Kaapstad 27, allangs die tuinroete, 26 vir George, Mosselbaai 23 en dan Kaapagullas 23 is die maksimum vir die dorp. Nou in die Noord-Kaap, dan kyk ons na Springbok 15, gedeeltelik bewolk in die dorp, allangs die Weskus, Kalvinia 26 en dan 33 van Appington, daar word ook reën voorspel en dan ook in Kuruman 33 is die maksimum daar. Dan kyk ons ook na De Aar waar die maksimum 29 grade Celsius is. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, baie nat, vir die Vrystaat welkom 29, Bloemfontein 31, hier by Wepener, nie vreeslik reën wat daar voorspel word nie, 29 is die maksimum. Nou in Noordwes is die laaste provinsie van ons weervoorspelling, Tosca 32, Vryburg 30 grade Celsius, baie nat ook in Potchefstroom 29, sowel as Rustenburg. En dit is dan al van die weersentrum, tot weersiens.